Dit bring ons nou by die vraag, as jy na die skyfie kyk, hoe kry ons ons skade weer? En hoe lyk hy? Of waar kom hy vandaan? Hoe ontstaan hy? Nou, kom ons praat net eers die vraag, wat is 'n skaduwee? Skazero sê, die skaduwee is die akkumulering of die opbou van ongetemde emosies, minder suiwer motiewe en gedagtes, meestal onbewustelik, wat ons gedrag, sonder dat ons dit besef, sterk beïnvloed. Dink nou weer aan die kind ego staat, hoe maklik 'n 70-jarige ou man hom soos 'n kind kan gedra. 'N volgende aspek van hierdie vraag, wat is 'n skaduwee, is dalk die moeiliker een om in die oë te kyk. Dit is die beskadigde, maar meestal verskuilde uitgawe van wie jy is. En ons gaan later in die aanbieding 'n bietjie kyk hoe daardie beskadiging eintlik gebeur. Die punt is, hy is altyd daar, soos jou skaduwee. En dikwels is hy bietjie sterker, groter, as wat jy wil hê hy moet wees. En nou sal jy sien op die skyfie staan daar, die skaduwee mag in 'n variasie van forme uitbars. Dit is 'n sterk woord, uitbars. Ek dink is presies wat gebeur. Sondige gedrag, veroordelende perfeksionisme, waar jy altyd ander mense meet, perfeksionisties, terwyl jy nie regtig bewus is van jou eie tekortkominge nie. Woede uitbarstings. Ek ken almal die uitdrukking, ek het rooi gesien, ek kon my nie keer nie, toe gebeur dit. Jaloesie, vra maar vir jouself, wat doen jaloesie aan jou? Op wat is jy jaloes? Op wie? Gekrenktheid, 'n wrok wat jy dra, dit kan baie jare na iets gebeur het steeds soos 'n tronk wees waarin jy jou bevind. Welis, gierigheid, bitterheid, dis wat Skazero sê, die skaduwee mag in 'n variasie van vorms uitbars op die mees ongemaklike tyd. Dit mag ook natuurlik op subtieler maniere na vore kom. Om altyd ander te help sodat mense van jou kan hou. Vra wat is die motief dan? Dat hulle van my moet hou of gaan dit oor die hulp? 'N behoefte om raak gesien te word, om erkenning te kry. Julle sekerlik almal, of jy wat nou kyk, het al gehoor hoe dat ergens 'n lidmaat sê, nadat ek alles vir die kerk gedoen het, is dit nou die dank wat ek kry. Maar dink maar 'n bietjie aan jouself. Die onvermoë om op te hou werk, werkolis te wees, later wanneer ander jongeres sy deel doen, gaan julle meer hieroor hoor, oor hoe dat 'n mens 'n slaaf kan word van hierdie werkolisme, die neiging na isolasie, rigiditeit om jou terug te trek, om mense te vermy, en om baie rigied te wees, veral teenoor jou gesin. Lees saam met my hierdie kort opsomming, the shadow by nature is difficult to grasp, it is dangerous, disorderly, and forever in hiding, as if the light of consciousness would steal its very life. En hierdie aanhaling is baie belangrik, want dit sê, dis baie moeilik om bewustelik 'n greep te kry op wat hier onder die oppervlak van die ysberg lê. Voorbeelde van hoe mense skaduwee om in leierskap openbaar, baie van ons het die gawe om wel ter tale te wees, dis goed, goeie spreker, goed redeneer, goeie prediker, maar die skaduwee is daar die onversadigbare drang na erkenning. Aan die ander kant, nog 'n kenmerk is, hoe dit subtiel na vore kan kom, ons waardeer uitnemendheid, ons sê ook, is baie gemeentes, een van hulle waardes in die gemeente, uitnemendheid eer God en inspireer mense, sê ons, dis goed. Die skaduwee verander dit in perfeksionisme. Dink maar net hoe moeilik dit is, perfeksionisme, ding nie 100% reg is nie, raak ek omgekrap. Nog een, ons beywer ons vir God se waarheid en die regte leer. Dis goed, natuurlik. Die skaduwee kom na vore wanneer ons ywer ons verhoed om diegene wat van ons verskil lief te hê. Dink maar net aan die skade wat dit aan ons kerk gedoen het.
Ons hou daarvan om te dien, dis goed. Bedoel, dis een van daar die uitstaande kenmerke. Die skaduwee neem echter oor wanneer ons so geokripeer is om ons doelwitte te bereik, dat ons nie na ander kan luister nie, en sodoende 'n onvolhoubare pas skep vir diegene wat saam met ons dien. Die skaduwee se motivering mag 'n desperate behoefte wees om oor ons werk geprys te word. Of, aan die ander kant, die teendeel hiervan, ons kruip in die kombuis weg om te verhoed dat ons nou met ander hoef te praat. Dankie dat jy nou na my geluister het tot hier toe, maar sien jy kans om een van die negatiewe skaduwees, noem dit so, te identifiseer en dit dan te bespreek, hoekom is dit negatief? Of dan nog belangriker, watter negatieve effek het dit op jou gedrag wanneer dit skielik gesneller word?